Ons gaan nou 'n bietjie geluide maak met ons lyfie. Ek hoor met my ore. Nou moet julle mooi luister hoe klink dit as 'n mens nies. Hoor wat kan my lyfie nog doen? Ek kan lag. Jou hande kan klap. As ons voete teen die grond stamp, kan dit ook 'n geluid maak. As 'n mens siek is, kan ons ook hoes. Een lekker rympie om met ons maatjies te doen as julle hulle doeke ruil, is sommer eenvoudig. Ons wys vir hulle handjies klap, voetjies stamp, oogies kyk, neusie snuit, moontjie fluit, kinnebak, gorrelgat en troelsak. Kom ons doen dit weer. Handjies klap, voetjies stamp, oogies kyk, neusie snuit, moontjie fluit, kinnebak, gorrelgat en troelsak. Vir hierdie aktiwiteit van ons het ek sommer net groot papiere gevat en hulle aan mekaar vasgeplak. Julle kan ook koerante vat of selfs A4 papiere en dit net aan mekaar plak, want ons wil net hê dit moet die grootte wees van ons maatjies. Dan gaan ons maatjies op die papier laat lê en ons gaan hulle aftruis. Kom ons truis hulle af. Vingertjies, armpie, koppie, ander armpie, vingertjies, beentjies, voetjies, nou vat ons maatjie weg en nou wys ons vir hom, daar is sy hele lyfie. Kom ons kyk die armpies. Kom, nou moet ons vir ons maatjie oogies teken. Ons groot maatjies kan self oogies teken. Oogies en 'n neusie en 'n moontjie. Daar's vingers, 1, 2, 3, 4, 5. Kyk, hier's my hare. Wys my hare. Hare. So kan ons maatjies 1, 2, 3, 4, 5 nou vir hulle self 'n hempie teken. Vir ons klein maatjies wys jy net oogies, neusie, moontjie. Kyk, hier's jou hele lyfie. Dit is hoe groot jy is. Handjies, handjies, voetjies, voetjies. En nou teken ons vir hulle kleure. En ons leer vir hulle kleure. En so praat ons met hulle en sê, aantrek, kleure, en dan weet ons maatjies, hoe lyk hulle as hulle lê.